Die staat moet een leidende rol in die economie speel en kan sy rol nie aan die privaatsektor oorlaat nie, want die privaatsektor word deur wins gedryf, het ANC LPS in die parlement gister gesê. Dit laat my wonder, wat dryf die ANC? Die party sê, dis die lot van die armes wat ons dryf. Toch het die party se top 6 waaronder president Cyril Ramaphosa pas opdrag gegee dat 2 ANC-leiers wat in die stroping van die VBS-bank in Limpopo geïmpliseer is, terugkeer werk toe. Dis 'n bank wat by arm swart pensioentrekkers gesteel het. Die party sê, dis die stryd teen korrupsie wat ons dryf. Toch het Popo Molefe, vorige raadsvoorsitter by die spoordiens PRASA, gesê dat hy bewyse van groot korrupsie na die ANC se top 6 geneem het, toe Jacob Zuma president en Ramaphosa sy adjunk was, maar die party het besluit om dit eerder onder die mat in te vee. Die party sê hy word gedryf deur die begeerte om die nalatenskap van apartheid ongedaan te maak en dat hy vorige stadsrade by apartheid geërf het. Toch sê Kimi Makwetu, ouditeur-generaal, ANC stadsrade stel steeds onbekwame en oneerlike mense in sleutelposte aan wat munisipaliteite in 'n onverwendbare afwaartse spiraal laat verdrink. Audituitkomste hou aan verswak, munisipaliteite betaal nie hul krediteurs nie en wanbesteding neem elke jaar toe en dit beloop nou 32 miljard rand per jaar. Daar's nooit gevolge nie. Die ANC word gedryf deur die geloof dat hy oral en altyd sentraal moet staan en het daarom besluit om 'n staatsbank te stig. Toch is Denel, die Landbank, Eskom en die SAL in staatsbeheer bykans vernietig. Alles waaraan kleptokratiese kaders raak konk in. Belastingbetalers moet maar net aanhou betaal, al is daar elke jaar minder van hulle en al kry hulle ook elke jaar minder in ruil vir elke belastingrand wat hulle betaal. Toe die SAIK onlangs poste wou sny, is die topbestuur na die toeliehuis ontbied en 'n stokkie is voor die spaarplan gesteek uit vrees dat dit die ANC se kanse in die volgende verkiesing sal beduivel. Die ANC sê ons gee om vir kinders, dan weier sy ministers om kleuterskole oop te maak. Die ANC sê ons is nie rassig, dan hamer Ramaphosa week op week op week op wit skuld, eerder as om wit Suid-Afrikaners as bondgenote in die heropbou van die ekonomie te sien. Die ANC sê, ons moet keer dat mense verhonger, dan sluur die regering 3 maande om basiese toelaas van slegs R350 aan mense met niks anders nie uit te betaal. IQ se professor Jeremy Seekings het gister gesê, minder kospakkies is tydens inperking aan hongermense uitgedeel as voor die pandemie. Minder. Die ANC sê, sluit misdadigers toe, dan word 270.000 mense weens die oortreding van inperkingsmaatreëls gearresteer, berig Business Day vandag, maar niemand weens staatskaping nie, terwyl duisende regte misdadigers uit die tronke vrygelaat word. Elkeen van ons sal self besluit of ons glo wat die ANC sê oor homself en of ons liewer die dossier gaan oopslaan sodat die party en sy regering se dade alleen die praatwerk kan doen.